Goeienaand almal. Ek wil net almal welkom hier vanaand. Vir al die kykers daar buite op Facebook en dan die belangrikste mense seker vanaand hier, ons borger Pick n Pay in die afwesigheid van Stacy en dan Wynland Apteek van meneer Christel. Hy kan nog nie vanaand hier wees nie. En dan het ons hoofborg vir die toernooi af na George toe, Mr. Patrick Jarvis van Jarvis Fruits and Vegetables. Goeienaand hierso. Ek weet jy gaan so 'n paar woorde vir die manne gee. So berei maar hy speech voor, né? Dan wil ek sommer oorgaan na die program toe. Dis 'n lang program hier. Ek roep ons voorsitter, meneer Jack, na vore om net vir ons oop te maak met 'n gebed. Die mag hom aan het afbid. Die hoofman. Baie dankie, meneer Carolus. Kom ons bid ons saam. Onze groot God en onze Vader, vanaand kom sê ons vir U baie dankie, Here, vir die talente van hierdie spelers, Here. Dankie dat hulle hierdie klub so hoog, sy naam so hoog hou, my God, Here. Dankie dat U na hulle omsien in gesondheid, my God, Here, en weerhou van die ernstige beserings, my God. Ek wil ook vanaand vir U, Here, baie dankie sê vir ons afrigters. Baie dankie sê vir ons bestuur, Here, ons getroue toeskouers. Here, die mense wat die klub volg, waarin ons ook al ons beweeg, Here. Maar hierdie minste, die Here, wil ons by U kom loof en U kom prys, Here, vir besighede wat inkom by Robertson Rugby Football Club, my God. Dankie vir mense wat hulle sakke oopmaak, Here, om hierdie spelers en hulle talente te ondersteun. Dankie vir besighede wat hulle plekke oopmaak, Here, dat ons hierdie funksies kan host, my God, Here. Die gebed van ons hart is, Here, dat U die besighede sal seën, Here, in moeilike finansiële omstandighede, my God, Here. Sodat ons ook hierdie week, die naweek, die se toernooi ingaan, Here. Vra ons dat U met ons sal wees, Here, op die pad. En selfs ook by die toernooi self van George, Here. Elke ander span wat ook sal deelneem. Maar baie, baie dankie vir hierdie aand en baie dankie vir die goedheid en die genade oor ons in Jesus heilige naam. Amen. Baie dankie, Mr. Jack, Mr. Chair, vir daardie pragtige gebed. Ja, ons gaan sommer onmiddellik oor na die betrokke rolspelers wat vanaand hier is. Ons het ons kaptein hier, ons onderkaptein. Een van hulle twee gaan na vore kom om net ietsie te kom sê. Dan het ons ook ons hoofafrigter, meneer Paul Cronje, ons voorspeler afrigter, Jerome Smit, agterlyn afrigter Daniel Smit, ons SNC, die kleine doktertjie daar van Worcester. En saam met my het ons vir Ilana Aris, sy is ook vanaand hier. So ek dink ons roep eerstens ons hoofafrigter na vore om net so 'n paar gevreelde woorde te sê, veral vir die kykers daar buite. Ek dink hy het nou al heel week gepraat met die manne. Ek dink nie hulle het meer woorde nodig nie. Dis nou net tyd om op die bus te klim en die job te gaan doen. So ek roep na vore vir meneer Paul Cronje. Ek ben so die spot nie. Ja, dankie. Ek wil net weer net sê, Dr. Jarvis, baie dankie vir dit. Pick n Pay. Hoop ek mis mense nie, die apteek. Shower to Shower, Gilbert, waterbottels, almal. Ja, baie dankie. Ja, kom ons begin gou. Waar het ons begin? Ons het so 5, 6 weke terug begin. Baie hoog begin. Ons het Shower. Het ons Connect. Okay. Ja, ons het baie goed begin. Obviously, ons het harde woorde gehad hierdie week. Saterdag het nie ons by gegaan nie. Die pluspunt van Saterdag wat gebeur het, is ons wou getoets gewees het. Ons was getoets. Ons het harde woorde al onder mekaar gehad. Jy kan obviously die spelers is baie ongelukkig oor wat Saterdag gebeur het, maar ja, dis van die verlede, dis weg, is verby. Groot toernooi wat ons werk, op ons wag. Ons moet verstaan, in 5 dae om 3 games te speel, dis 'n groot taak wat op ons wag. Ons sal dit probeer reg manage, mooi na die spelers kyk. Ons weet wat van ons verwag word. Ons gaan met groot verwagtinge en ja, kom ons hoop en bid dat ons injury free gaan bly en dan kan ons met 'n jolly bus terugkom. Ja, en weer eens dankie. Ons hoop en bid ons almal kom veilig uit en ja, sien julle Donderdag. Baie baie dankie aan meneer Falk Alipad daar in die Kaap uit. Volgende roep ek vir ons onderkaptein Mikael Fink. Hy het so net maar my oor gefluister. Hy is gereed. Hy is gereed. Hy wil iets sê. En dis altyd net die kaptein wat praat en dit, maar hy is gereed. Gee ons weer 'n lekker hande daar vir die onderkaptein. Baie dankie, meneer Heini Carolus. Goeienaand, almal. Namens Norwich Town se onderkaptein wil ek eers baie dankie sê vir al die borgers wat dit kon moontlik gemaak het om vir ons so mooi te laat lyk om na die toernooi te gaan. En dan wil ek ook vir ons toeskouers sê dat ons is baie voorberei vir die toernooi. Ons vat maar game vir game, so baie dankie aan elke een julle. Ek sien baie praat, ek is 'n doener. As hy ja, almal het seker nog gewonder hier agter my. Ja, nee, soos julle kan sien, ek dink Remy het dit laas jaar gesê en ons kan dit maar elke jaar herhaal. Als is Puma. So ons is 'n brand, als is Puma. Ek roep vir meneer Patrick Zavas, die hoofbog, na vore om vir ons net hier toe te spreek. Baie dankie. Dames en here, dit was 'n geveg om die klere vir Robertson Town te kry, maar ek wil net weer eens sê, Robertson Town, dit het vir my meer as 20 jaar gevat om deel uit te maak van julle. Want ek kom uit 'n klub met Weltek, wat ek kom, ek was ook een van die borgers daar gewees. Maar om te borg is nie maklik nie. Is nie maklik. Maar ek het gesien in Robertson Town is daar talent, baie, baie talent. Daar is manne wat weggedwaal het, maar ek sien ons kan klaarkom sonder hulle. Ons het hy beloof om dinge reg te stel op die veld. Weer eens wil ek sê van die kaptein, voorsitter en meneer Carolus, hulle het my genader vir die klere om te kry vir die klub vir die George tournament. En soos ek so al gesê het, bewys julle vir my, dan bewys ek myself vir julle. So wat ek verlang van Robertson Town vir die jaar, ek het het nou net al gesê met die kaart besig met die Toyota. Robertson Town, hou julle voet op die pedal, moenie meer terugtrek nie. Julle het dit, so beter julle gaat vaar, so beter gaan ek my sak vaar. My seun is daar vir julle in sy hand in die sak gedruk. Maar ons sien wat in die klub is. Maar weer eens, julle bestuur moet net hulle mond rek en vra wat is daar. Daar is baie plekke wat ek kan gaan en gaan ek binne weer geword. So, julle hoef nie te worry met Robertson Town. Ek is bly ek het gedoen aan julle. Maar weer eens, ek is nie persoon met baie woorde nie. Ek is 'n persoon doen dit en kry klaar. Maar geluk, ons moet 'n sukses maak van die toernooi, maak 'n sukses van die toernooi. Ek gaan kyk om my oom saam te doen. Dan kry julle my hele oom pakkie. Baie dankie daar by jarelange vriend. As julle nog nie vir Mr. Jarvis ken nie, hy is ook maar inwoner hier, maar ek dink hy het baie diep spore getrap in Robertson en baie mense se harte gekrap so en dan ook in die afwesigheid. van sy seun Rosen. Hy is huidiglik Saron Ceres moet hy hardloop en dan daarvan na Mark toe gaan. Rosen, dat jy kyk, baie dankie vir jou ook. Onthou ook net dat Java's Fruits and Vegetables is te kry agter Pick n Pay. Baie lekker vars groente en vrugte. Hulle het nou van die heerlikste druiwe. As 'n druiwe wat so spokkas ook smaak. So gaan kry vir julle daar. Dit is ook op die rak by Pick n Pay. Hy verskaf aan Pick n Pay, verskaf hy ook druiwe. Maar baie dankie, Mr. Jarvis. Ek dink die manne weet, hy sak is nie vlak nie. Hy is diep. So baie dankie. Ek dink Wynand Apteek, die Paula het gesê sy is hier vir die maatjie. Ons sal haar verskoon. Dan roep ons vir van Pick n Pay af vir Abraham September. Stacy het hom afgevaardig. Baie pragtig aangetrek vanaand. Goeienaand allen. Ek moet net sê, die wat my nie ken nie, ek is hy ou wat gewoonlik by die bakkie kom die borrel toe haal, maar so nou moet ek nie doen. Ja, en guys, so julle groot mooi voor. So ek wil vir al die boys sê sterkte, supporters, ons is agter julle en maar op Pick n Pay in Robertson Towns. Ek weet julle kan dit doen, so sterkte. Dankie. Baie dankie, Abraham, kort en kragtig. Maar ja, is mos ook maar daar. Ek dink almal het so verder gepraat, dan kom ons nou by die hoofman van die rugbyklub, die voorsitter, meneer Vivo Jack, net om die manne, ek dink dat is op 'n vaste wyse en manier, net om die manne toe te wy en op die pad te sit waar ons donderdagoggend 9 uur sal vertrek met Swans busdienste na George toe en ons families agterlaat. Dit is maar net weer eens 'n bewys van al die 30 spelers plus die 6 afrigters, managers, die liefde wat hulle vir die klub het. So ek roep na vore Mr. Jack, ons eie voorsitter. Dis 'n ander klub. En hy het iets gedoen wat ek nie van weet nie. Meneer Carolus, baie dankie. Weer eens goeienaand aan almal. Eerstens wil ek regtig baie baie dankie sê aan meneer Jarvis en Jarvis Fruits en die hele besigheid vir die feit dat hulle ingekoop het hierdie jaar en hulle het baie groot ingekoop om ons die volle span, al die spelers, afrigters, spanbestuurders en die hele support staff toe uit te rus in hierdie pragtige klere wat hier is. Boonbehalwe Jarvis Fruits and Veg, sal julle sien ons ou borde, gewone borde, Wynland, Pick n Pay. Ons het nou vir Post net ook bygekry. En dan sal julle ook sien ons het nou shower to shower, so wat die verantwoordelikheid en soos ek in my gebed gesê het, is dat die talente wat julle het is die rede dat hierdie besighede bereid is om in te koop. Die verantwoordelikheid wat jy nou het as 'n speler is om toe te sien dat al hierdie borde met trots tentoongestel kan word op Facebook, op Instagram, op TikTok, oral waar ons beweeg. So 'n brand gaan nie, 'n besigheid gaan nie net sy naam op iets sit waar hy weet dit gaan nie met trots gedra word nie. Ek vra die spelers, ek vra die amptenare, almal van ons wat by Robertson Town betrokke is. Kom ons waardeer hierdie brand. Kom ons waardeer hierdie embleem van die besighede wat op ons klere is. Kom ons wees verantwoordelik in hoe ons omgaan, in waar ons is, wat ons doen en hoe ons selfs by die EPCC toernooi die klub gaan verteenwoordig. Dit gaan nie gesê word Vivo Jack het X, Y en Z gedoen nie. Dit gaan sê Robertson Town se speler, Robertson Town se voorsitter het hierdie klub in skande gaan dompel in George. Dis die een gedeelte. Die ander gedeelte wat ek graag wil oor praat, is dat ons sosiale verantwoordelikheid. Meneer Jarvis het vir ons duidelik gesê, hou die voet op die pedaal op die speelveld. Manne, hou dit daar. Ek sê weer, as julle hierdie naweek elke span met respek gaan benader en die gameplan wat die coaches daar vir julle gesit het, gaan uitvoer, dan wen ons. Net met die uitvoering. Ek sê nie ons kan gewen op die veld nie. Ek sê voer eers uit, kry dit deel van julle saam as 'n span dat daar's 'n plan en dit gaan nie oor die individu nie. Dit gaan oor die span as geheel. Daar gaan mense uitblink wat 3, 4 of hoeveel 3 gaan druk in 'n wedstryd, oor gaan skop, 'n crunch gaan oorskop. Maar die belangrikste is dat julle op die bus klim, afklim, in George saam beweeg as 'n span. Verlede jaar was een van julle mottos, "Where there is unity, God commands a blessing." En dit is belangrik, unity. En dit moet ons vandag uitsorteer van die bestuur, coaches, spanbestuurders, spelers, toeskouers, dat ons as 'n eenheid na George beweeg. En dan wil ek ook vra wat ons voor met ons geleentheid gehad waar ons 'n trekking gehad het vir klas voorskool. Die betrokkenheid van die klub op skole vlak kan ons nie miskyk nie. Die kinders kyk op. Hulle wil 'n Leighton Davids wees. Hulle wil 'n Stefan Booysen wees. Hulle wil 'n Jordan Booysen wees. Dis wie hulle wil wees daar buite. En jou naam dra krag wanneer hulle stadsrugby speel of wanneer wat hulle ook al doen, dat hulle jou naam met trots kan dra. En dit is die ander sosiale verantwoordelikheid wat ek het. Meneer Carolus, hoeveel het ek nog 'n minuut oor? Hoeveel tyd het ek oor? Nog 'n minuut. En dan die laaste ding wat ek net wil afsluit. Ek wil weer eens, ek weet ek is hier om die bedankings te doen nie. Maar vir die borgers wat hulle geld op die spel plaas, wil ek baie dankie vir sê. Die Cozy Cove onder meneer Graham Peterson wil ons baie dankie sê vir die feit dat hy nooit skroom om hierdie plek vir ons oop te stel nie. Dit gaan regtig nie ongesiens verby nie. En dan wil ek net weer eens vra, manne, wanneer ons by die bus klim, kom ons maak Robertson Rugby Football Club trots. Die toeskouers gaan daar wees, die bestuur gaan daar wees. Ons gaan alles in ons stryd werk om dit gemaklik vir julle aan die kant te maak. Doen julle net julle gedeelte. As jy nie gekies word vir die span nie, ondersteun die span nog steeds in jou eenheid, aan jou hele volheid. Kom ons ondersteun mekaar. En dan wil ek net sê, meneer Carolus, meneer wat sê van Jermaine Narense, ek weet die aard was nie maklik om vir meneer Jarvis te oortuig om in te koop nie. Maar toe hy wel inkoop en hy sy seun skakel, toe vloei die geld. En soos hy sê, kom ons hou die voet op die pedal en Jarvis Foods, ek weet dit is so 'n klein bende hier vanaand, maar Jarvis Foods het ingekoop by Robertson Rugby Football Club. En ek wil vir u sê, ek wil ja eintlik die skud, meneer Jarvis, ek wil u aan die skud vanaand. Ek wil vir meneer Jarvis sê, welkom by Robertson Town, meneer. Ek hoop ons gaan baie goeie toekoms met mekaar hê. En ek wil vir u sê, u is nie meer 'n sponsor van die klub nie. U is 'n vennoot van Robertson Rugby Football Club. So die verantwoordelikheid lê beide by u en by ons om hierdie klub die beste in die land te maak. Baie dankie, meneer Jarvis. Ons waardeer dit om u te hê. Baie dankie, Mr. Jack, vir daardie bevreemde woorde. Ons gaan nou oor na die borgers. Ek kan net bekendstel, van my kant af en van ons spelersgroep se kant af, wil ons net vir Wynland Apteek baie dankie sê vir die 2 treie bottels, waterbottels wat hulle vir ons geborg is, wat ons tydens die toernooi gaan gebruik. En dan het hy ook so 'n goodie bag bygegee vir elke speler. Ek dink hier is 'n watertjie, 'n chippie en 'n energiedrinkie in van die apteek af. So dit kry die spelers. Dan gaan ons oor na ons hoofbord toe. Ek wil graag hê die Kaptein Jermaine Arendse, Bomba Bakeni, en Fresno, julle net na vore kom, dat ons gou net die Puma drag bekendstel aan die mense. Kom ons gee hulle drie 'n lekker hande daar. Hulle gaan gou die kleertjies aantrek. Wees maar geduldig met ons. En dan wil ek ook nog die coach na vore roep om net die golfer in samewerking, Pick n Pay en Sawe to Sawe het dit goed gedink om vir die coaching staff hierdie pragtige golfers te skenk vir die toernooi. Yes, die spelers julle is mag agterna, julle weet, papa kyk altyd na julle. Ons stel bekend So ons stel bekend eerste meneer President Africa. Hy het ons gesponsorde roundneck aan. Baie pragtig se die T-shirt. Kan net omdraai. As jy hulle sien, Java Springs en Vegetables, Postnet, ons het vergeet van Postnet, hulle is ook deel, hulle het ook 'n groot aandeel met die printing en alles. Dan die kaptein, hy het ons pragtige wit golfer aan met ons jumpsuit. Ons moes eintlik net so grappie te vertel, mense. Dit was 'n moeilike besluit. Ons moes weer terug Puma toe gaan. Toe ons nog by Puma kom, toe sê die mense vir ons, maar julle het nou al die klere golfers, maar ons sal kyk om direk van oorsee af julle wit golfer te kry. En die mense het dit voorsien aan ons, so bestel ook in die pragtige wit golfer. Ja, ons gaan Vrydag kerk toe met hom in ons sien ookie. Dan het ons nog Bomba, die grootste al die pad in die Kaap uit. Hy het ons pragtige hoodie aan vir die koue daar in George. Ons het laas jaar baie koud gekry. Toe het ons gedink daaraan om vir die manne 'n lekker warm hoodie te kry. Dan het hy ook die jumpsuit aan, op my kan staan. En dan ons coach het die golfer aan in samewerking met Sawe to Sawe en Pick n Pay het hulle golfers gesponsor vir die coaching staff vir die toernooi. So daai is ons Ibrahim Patel Community Cup klere drag wat tydens Donderdag tot en met Maandag se drag gaan wees. Weer eens baie dankie aan die borgers. Ons waardeer dit regtig opreg. Die gesprek gaan altyd en Coach Wayne is nou in Nieu-Seeland, maar ek kan net van ons kant af ook sê, julle as borger is onder ons umbreel. Coach Wayne het altyd gesê, "Where there is unity, God demands a blessing." So God het klaar hy blessing onder ons en met julle saam met ons kan ons net groter raak en hy blessings op julle besighede kan ook net groter raak. Ons dank as 'n groep spelers wat af George toe gaan, dank ons julle weer opreg. Dit gaan nie ongesiens verby nie en laat ons hier vanaand net verder gaan as ons terugkeer en dan ons liga verpligtinge verder vat. Dan net so 'n laaste iets van my kant af. Ek dink ons is klaar. Mr. Jack gaan seker nog bedankings doen. Al die bedankings is al heel tyd gedoen. So ek dink is nodig 'n bedankings sien. Daar is 'n lekker verversing daar vir die spelers en almal wat hier is. Soos ek nou daar gestaan het, ek dink ek het dit in by die top 12 launch of het ek ook gesê. Het dit ook gesê. So, net so ietsie van ons hoofboog af. Yes, mense, hy was gaan lekker wees Maandag as ons terugkom. Hy het nou net so my oorgefluister, lig ons daar die beker in die lug. Is ons as 'n span R20 000 ryker. So manne, julle weet wat is julle job daarop. Uiteindelik. Jammer, jammer, hulle breekie. Ja, mense, baie dankie vir almal wat ingeskakel het. Baie dankie. Ons hoop en vertrou, ons sien julle in George. Daar is al reeds twee supporters busse wat vol is, wat Saterdag na George gaan vertrek. So ons hoop en vertrou julle wat Donderdag of Vrydag na George toe gaan vertrek. Wees veilig op die pad en alle seëninge van ons as 'n groep dat julle veilig in George sal kom en veilig weer terugkom na julle woning in Robertson. Baie dankie. Geseënde aand vir julle.